Goedemorgen, dit is Dawie Spies van Manne van die Woord, wat weer eens die voorreg het om met jou te gesels. Op dag 15, in lockdown, hier in Suid-Afrika, ons is allemaal in ons huise vastgetrek, maar ek glo God het 'n plan daarmee. Nou, vandag is die 10de April, dit is Goeie Vrijdag. Ja, dit is Goeie Vrijdag, let wel, dit voels dalk nie vir jou soos 'n Goeie Vrijdag nie. Jy kon ook hierdie naweek een beetje lekker weggegaan het en lekker braai gehad het en in die bosveld of waar ook al, of dalk by die see. Maar vandag wil God hê, ons moet by lockdown wees. Nou waar kom lockdown vandaan? Lockdown het 'n baie lang oorsprong. Lockdown beteken, jy moet in jou huis wees, jy moet veilig wees. Hoekom? Want daar is iets wat gaan gebeur. Kom ons lees een beetje, waar kom lockdown vandaan? In my Bybel, in Exodus 12, lees ek, dat Moses hy het met al die oudstes gaan praat, en hy het vir hom gesê, hulle gaan sê, die Here het gesê, dat na al hierdie 9 pla, kom daar een lockdown, en hierdie lockdown beteken, al hierdie slawe, want onthou hulle was 400 jaar, was hulle in slavernij, en God het 'n plan gehad, onthou jy, Jeremia 29 vers 11, I know the plans I have for you, hy wil hulle uit slavernij het gehad het, hy wil hulle na Kanaan toe gevat het, na die land van melk en honing. Is het nie so dat ons Hemelse Vader wil ons ook vat naar die land van melk en honing toe nie? Nou goed, kom eens hoor bykie wat sê. En Moses het al die oudstes van Israel het roep en hulle gesê, gaan al die kleinvee van julle families en slag vir die Pascha. Hier is een baie mooi ding wat kom en neem een bosse hierop en steek dit in die bloed wat in die skottel is en struik dit aan die boodrimpel en aan die twee deurposte van die bloed wat in die skottel is. Maar niemand van julle mag uit die deur van sy huis uitgaan tot môre toe nie. Klink het nie bekend nie. Binnen in jou huis, hoekom? Want God wil daar in jou binnenkring, in jou naaste, wil hy iets vir jou sê. Want iets is besig om te gebeur. Want die Here sal deurtrek om die Egiptenare swaar te tref. Ek wil vir jou sê, vriend, as jy 'n kind van God is, as jy 'n vriend van God is, is jy 'n vijand van Satan. En God is besig op hierdie oomblik, om met Satan en met ons vijande, is hy besig om met hulle te werk. Dis hoekom ons in lockdown is. Dis hoekom ons in beveilige plek is, hier waar die virusse in jou huis nie kan wees nie. Jy weet, een virus van die wêreld is erg, maar een virus van die duivel is nog erger. En daarom wil God ons juist binnen in ons huis sê, om ons te beskerm. Nou hy sê die volgende, maar wanneer hy die bloed sien, aan die boodrimpel, aan die twee deurposte sal die Here by die deur verbygaan en nie verder toelaat om aan jou huis in te gaan en om dood te slaan nie. Onderhou dan hierdie saak as 'n insetting vir jou en jou kinders tot in alle ewigheid. Is dit nie kosbaar nie? So hier kom iets. Daar's bloed wat aan 'n lam is en daai bloed van daai lam het 'n absolute ding beteken. Dit het beteken, die bloed van die lam beteken ek en my huis was veilig. Nou goed, kom ons gaan bietjie verder. Ons gaan verder blaai. Nou wat het vandag met ons uit te waai? Jy sê vir my sê, ja David, het daai tyd gebeur. Hierdie is 'n Joodse ding. Nee. Jy sien die bloed, daar is krag in die bloed, en daar is verbond in die bloed. Daar was in die tyd van die Ou Testament, moes jy 'n lammetjie slag, om die sondes van jou familie weg te was. Hier kom God die Vader, en hy sê, ek gaan my seun stuur. En toe op een dag, toe stuur hy sy seun, hy word gebore in 'n stal, interessant in 'n stal, eenvoudig, nederig, en uiteindelik word hy groot, en toe op een dag, kom daar iemand met die naam van Johannes, Johannes die Doper, en hy maak 'n aankondiging wat sê, daar is die lam van God, hoor julle wat ek hoor? Die lam van God, wat die sondes van die wêreld gaan wegneem. En skielik kyk die mense anders, lam? Hoe kan jy die lam wees? Ons is nou gewoon aan een lammiekie. Maar hy maak 'n aankondiging. Hy het ook gedink, hy is dalk die lam. Hy het gedink, hy is dalk die verlosser. En nou sê hy, daar is die lam. En skielik, wow, lam van God. Ja, sê Jesus, hou net 'n bietjie dop. Bly net ingeskakel. Ons gaan julle op hierdie journey gaan ons julle vat. En uiteindelik gaan Jesus en hy doen wonderwerke. En dan op 'n stadium kondig hy sy dood aan. Hy sê vir sy disciples, ek gaan nie meer lang by julle wees nie. Ek dink hulle was baie bekommerd. Nee, bly hier. Ja, ons gaan nog groot dinge saam doen. Nee, sê Jesus, ek het 'n plan. God het 'n plan. Want jy sien, ek gaan uiteindelik aan 'n kruis uit gaan ek sterf. En ek gaan vir julle sterf. En daai sterf wat ek vir julle gaan hê,
gaan jullie al mijn kracht wat ik gaan hê, gaan ek nou vir julle gee. Ek gaan vir julle Christus gee. En julle gaan groter dinge doen as ek doen. Ek dink die disippels was baie verward. Ek dink hulle daar onder mekaar gepraat. Waarvan praat hy? Hy gaan binne 3 dae gaan hy opstaan. Waarvan praat hy? Dis onmoontlik. En toe gebeur het. Uiteindelik hierdie Paasfees gaan oor daai Jesus wat 'n besluit geneem het. Kan julle jouself indink die besluit wat hy geneem het? Jy weet die 39 houwe op sy rug deur daai Romeinse soldate. Jy weet Jesaja sê hy was onherkenbaar vermink. Onherkenbaar. Elke hou wat hy gevat het was vir my en vir jou. Hoekom? Want hy het in my en jou gedink op haar kruis. Hy het vir die wêreld gedink. Dink 'n bietjie. Al die siektes van die wêreld van daai tyd, van hierdie tyd en van alles wat nog moet kom, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons oorwinning gekom. Al die sondes. Dink 'n bietjie, alles wat gedoen was, alles wat gedoen is en alles wat gedoen gaan word, is op hom gevat. Hy het die vloek geword van die wêreld. Want die woord sê mos, vervloek is hy wat op 'n kruis hang. En uiteindelik hang hy op 'n kruis. En hy maak 'n aankondiging wat sê, deur hierdie sterwe gaan julle lewe. En hy sê uiteindelik, dit is volbring. En die oomblik toe dit volbring is, toe skeer hy voorhangsel en God kom uit daai tempel uit en sy gees kom woon in ons. Is dit nie wonderlik nie? En hier kom die ding, Jesus sterf. Jesus sterf. Almal het hom gesien, ja, hy was dood. En ek dink die duivel het gedink, nou het ek hom in 'n lockdown. Nou het ek hom. Ons het hom. Net soos daai tyd. Ek bedoel, hulle het gedink hulle het hierdie Israeliete. Hulle het hulle. Na 9 pla, hulle het hulle. Maar hulle nooit het hulle rekening gehou met die bloed nie. Jy sien meneer, jy sien mevrou, net Jesus se bloed was goed genoeg om vir eens, vir ewig, vir altyd, vir almal wat hom aangeneem het, te sterf, te vloei, sodat ons redding kan hê. Dink 'n bietjie mooi, dit maak nie sin nie. Jesus se bloed was wit. Dit maak ons nie sin nie. Jesus se bloed was wit. Dit beteken deur sy bloed het ons oorwinning. Deur sy bloed het ons geneesing. En Jesus sterf. En ek dink die duivel het vir al sy trawante gesê, ons het hom, dis nou verby. Alles wat hy gesê het, dis vergete. Hy het dan gesê, hy gaan opstaan. Waar is hy nou? Hy is dood, man. Hulle het hom gesien. Hy is dood, hy is dood, hy is dood. Maar het nooit besef. Jy sien, hierdie lockdown beteken mos, dat ons het mos 'n sleutel. Agter 'n deur sluit jy jouself mos toe. Is dit nie interessant nie? En Jesus gaan, en hy sterf, om wat te doen, en hy gaan haal die sleutels van die doderyk en van die hel, hy daal neer ter helle, en in die hel, en die doderyk, hulle kon hom nie hou nie, hy oorwin dit, hoe het hy die doderyk oorwin, dit beteken ja, as ek en jy dood gaan, dan gaan ons liggame dood, stof tot stof, maar ons hier binnenkant, ons gees, ons harte, gaan nuwe liggame kry, en ons gaan vir ewig lewe, is dit nie wonderlik nie, deur wie? Deur die lam van God, deur Jesus Christus. En al wat ek en jy moet doen, ek en jy moet dit aanvaar, ons moet dit spreek, ons moet dit leef, ons moet dit herdenk. Vandag herdenk ons. Die hele wêreld is in lockdown. Die hele wêreld herdenk vandag een ding. Elke oog sal hom sien, elke mond sal bely, elke knie sal buig, dat hy was waarlik die lam van God. Die woord sê die konings, die ateëste, die sondaars almal waarlik, hulle sal sien dat Jesus Christus is die Here. Ek en jy word gelockdown, maar ek is so bly Jesus het die sleutel genaal. Ons sal uit hierdie lockdown uitkom. Ons sal uit hom uitkom, want Jesus het die sleutels genaal. Sy bloed was die sleutels om ons te bevry sodat ons kan lewe. Vertel ek vir jou kinders man, die grootste story van alle tye, dat iemand het 'n prys betaal vir my, en my waarde word nie gemeet aan goud of silwer nie, nee, my waarde word gemeet aan die prys wat vir my betaal is. Ek wil jou voorstel aan hom, sy naam is Jesus Christus, hy het op aarde kom bly as 'n eenvoudige man, hy is in 'n stal gebore, hy het in 'n eenvoudige graf, het hy gaan lê, maar hy het opgestaan. Hy het beloof hy sal opstaan.
En vandaag sit hy aan die rechterhand van die Vader. En een van die dagen kom hy terug. Ons sal hom sien. Allemaal wat hom aangeneem het. En zelfs die wat hom nie aangeneem het, die gaan hom sien. Vandaag het jy weer een kans. En al wat jy moet doen is, die ou wat laatst om in die kruis bezig was om te sê, wauw, waarlik, hy is die Lam van God. Dink net aan my, dink net aan my. En vir oulas, hier in Jesus' pijn, as ek Jesus was, so ek vir hom gesê, jou gemors, dis nie nou tyd nie. Nee, Jesus het in sy ergste oomblik, het hy nog die ou laans op gesê, vandag is jy saam met my in die paradijs. Die ander ou het niks gevra nie, het niks gekry nie. Wie wat kos het jou? Het kos jou bykie net jou trots om te sê, Here, help my. Here, geef my die sleutels van die ewigheid, want jy gaan net daar inkom as jy dit het. Ek wil jou vandag uitdag, bid saam met my. Sal jy dit doen? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie, dat daar Jesus was wat vir my gesterf het. Dankie dat ek vandag kan verklaar, Jesus Christus het gekom, en deur sy bloed is ek gered. Ek bid vir elke boetie en elke sissie, dat hierdie lockdown paasfees, een wonderlike paasouwer sal wees. Dit sal voorbij gaan, want ons sal vir ewig lewe. Heer, ek bid vir Suid-Afrika, ek bid vir die hele wereld. Dankie dat ons vir mekaar kan bid. Terwyl ons in ons huiste, dat voel ons is vastgekluister, eindelijk is ons vry. Eindelijk laat hy ons toe om tyd te spandeer met u. Dankie daarvoor, is my gebed in Jesus' naam. Ek seën jou vandag. Ek seën jou met Godse liefde, met dit wat Jesus gedoen het. Mag jy die vreugde en die vrede in hierdie paastyd, mag jy dit beleef en dit in jou kinders oordra. As jy wil, skryf dalk vir my e-posie davie.spies@gmail.com. Geseënde dag.